luister. Ons volgende gaste is Drie van die Sterre en Liefling, die nuwe Afrikaanse film waarna almal uitsien. Kom ons kyk gou na 'n kort uittreksel. Op vlakke van vriendskap te zweven. Dus high energy. Dat is lach, dat is huil, dat is intrigue, dat is drama. Amazing, beautiful, good looking dancers. Barbie van der Asveld. Ongelooflijke acteurs, ongelooflijke zangers. Barbie van der Asveld. Ongelooflijke mooie meisjes wat in die flik speel. Gaan kijken op die big screen, want ons is mooier als ons groter is. Just be there. Barbie van der Asveld. Dit lyk nou net die regte fliekos oor Kerstyd. By my is Lika Burning. Sy speel teenoor Bobby van Jaarsveld. Sanger Willem Botha wat sy buiging as akteur maak en 'n nuweling op die doek, Louise Moody. Baie welkom by ons julle. Dankie baie. So Lika, jy speel die vroulike hoofrol teenoor Bobby van Jaarsveld. Ja. Geniet jy dit om sulke ou romantiese rolle te speel? O ja, absoluut. Dit is vreeslik lekker om in Bobby se oë te kan instaar en nou dat jy dit so noem, is daar 'n paar lekker soentonele tussen jou en Bobby waarna ons vroulike kykers kan uitsien. Daar is absoluut, maar dit is 'n wonderlike onskuldige film, so dit kom eers reg aan die einde. Ja. En ons het dit heel eers geskiet wat nogal weird was. Ja, ons 'n goeie ysbreker. Ja. En Willem, ons ken jou eintlik as sanger, maar ek weet jy wil al lank al toneel speel. So hoe was jou eerste keer as speler? Ek moet sê dit was een van my grootste drome. So net om deel te wees van die fliek was vir my 'n life changing experience. Van die begin tot die einde, ek moes leer dans, ek moes klomp goed is, leer act. Ek het nog nooit nie. So dit was ongelooflik. En hoe pas jou karakter by die storie in? My karakter se naam is Gerrit. En hulle wou gehad het ek moes brei in die fliek, so ek sing 'n liedjie met die naam van Katrein Katrein. van Sonja Harold, wat ook 'n eer is want Sonja speel ook in die fliek. So vir my om saam met al daai mense soos Elise Kaywood, Roel Bekes te wees, Sonja Harold is, ek kan nie vir meer gevra het nie. En Louise, jy's redelik nuut in die akteursbedryf. Waar is jy opgeleis aktrise? Ek het film studeer by die Universiteit van Johannesburg en terwyl ek daar studeer het ek by die Song and Dance Company en die drama company aangesluit. So ek het my meeste van my fondasie daar gedoen en ek het onlangs my Meisner acting tegniek klaar gemaak. En vertel ons 'n bietjie van jou karakter. Ag, so I'm Jessie is my karakter. So cute. Sy is vreeslik naïef. Sy is 'n bietjie van 'n dagdromer ook. Wat is my boyfriend ook? ons het opgemaak met ons kyk in die einde eers. Maar jy die einde. Ons volgende fliek gaan wees. Ja, Gert en JC. Ja. En hoekom denk julle Liefling gaan 'n treffer wees by gehore? Ek denk dit is 'n familiefliek. Dit is absoluut vir oumas en oupas en vir die jong kindertjies en ja, dit is so positief. It's very celebratory. Ek denk almal gaan dit vreeslik geniet. Ja, ek denk die sukses van dit gaan wees is dis die eerste in ons land. En dis 'n goed voel fliek en is skoon. So soos wat Lika sê, jy kan die hele familie vat. Mense vind altyd aanklank by musiek en dans en half die hele dialoog. Ja, dis soos half daai triple entertainment, jy weet. Ja. Dit het ook 'n sterrolverdeling. Na watter ander sterre dink julle kan ons uitsien behalwe julle drie natuurlik? Sjoe, ek dink Elise Kaywood is fantasties in die film. Sy speel Bobby van Jaarsveld se karakter Jan se ouma. En sy is net verskriklik snaaks. Och, sy neem haar oomblikke. She's fantastic, ja. Vir my is Marley van der Merwe. Sy speel die evil een in die fliek. So sy is verskriklik snaaks. Sy is. En vir jou, Louise? Ek dink Kevin Leo, Paul de Toy. Ja, almal's awesome Ruben. Maar baie dankie dat julle met ons kom gesels het. Ons kan nie wag om dit te sien nie. Dankie. Dankie, man. In glitter aan die style, en style, en style.